Ons het 'n suurlemoenboom in die tuin wat in 'n pot staan. En my man is die tuinier in die huis. Verlede jaar was my man vir 'n paar dae weg en ek en my seun moes die tuin water gee. Daar was 'n paar baie warm dae en ek en hy het vergeet van die arme suurlemoenboom in die pot. My man was glad nie beïndruk met ons gebrek aan toewyding toe hy terugkom en sien dat 90% van die boom se blare heeltemal verdroog en afgeval het nie. Maar dit het 'n interessante wending gehad. Vir maande lank het my man gesukkel om ontslae te raak van 'n muurkolonie wat met een of ander boerdery in die boom besig was. Nou na die verdroging is die probleem opgelos en nou groei die boom weliger as ooit. En dit was 'n baie interessante lewensles. Droogte, of dit in die natuur of persoonlik is, help ons om van ongewenste dinge ontslae te raak. En na die tyd groei ons weliger as ooit. Thank you.